Ek het nou verwonder en moes nou vreeslik baie geniet. Ek gaan nou net daaroor praat. Maar nou tussendeur wys hulle ons nou advertensies. En ek dink ek het die beste advertensie nog ooit in my lewe gesien. Dis nou maar net my opinie. Of sal ek sê dis my tipe van advertensie wat ek van hou. En dit is, ek gaan nou regtig sê dis vir Range Rover advertensie. Nou as jy nou verwin gekyk het, dan gaan jy presies weet wat om praat. Weet jy, dis advertensie waar die kar nou geparkeer is by 'n swembad. Jy sien die swembad hier in die voorgrond en dan staan die kar mooi netjies. Daar's niks by hom nie, niks tekens of name of niks nie. Dis nie die kar wat daar staan. Nou goed, as jy nou kar ken, gaan jy dadelik weet wat dit is. En nou wys hulle die prentjie van die swembad en die kar wat daar staan, maar die kamera beweeg nie links of regs of op en af nie. En sulke goed, hy staan net so en kyk. Nou kyk jy hierso. Die storie so. In die volgende oomblik uit die bloute uit hiervan links op die skerm af kom daar 'n tennisbal wat toe daar in die middel van die swembad beland. In die volgende oomblik toe kom daar 'n hond, 'n groter gewolle hond. Ek weet nie of dit 'n collie is, ek is nog nie 'n hondekenner nie. Maar hy spring, jy weet ken mos 'n hond nie. Jy weet mos hoe werk hulle. Wie hy spring in daai swembad agter daai bal aan en hy gryp hom in sy bek en hy swem met hom weer uit. En voor toe is alles weer doodstil. Jy sien ook net so die watertjies ritsel. Wie ek sit regop en kyk daar sê, "Joh, maar dit was hom nou 'n oulike advertensie gewees." En toe is dit eers wat ek nou sien, maar wat se kar dit is. En ek voel dit ek gedink, "Ag, dis 'n wat maak nie saak wat se kar dit is nie." Maar toe daar moet hy ingespring het en hy klim uit die huiswembad uit. En wat sien ek toe? Dis nie die kar wat nog gaan staan. En toe neem ek notisie van wat se kar dit is. En elke keer was daar advertensie, as hulle hom gewys het, het ek 'n glimlag op my gesig gehad. Dis mos wat diere doen. Hulle sit met so 'n glimlag op 'n mens se gesig. En dit gebeur daagliks met jou katjie wat jy het of die hondjie wat jy het. En jy miskry die oulikste filmpies en video's so goed daar op YouTube van katjies en honde humor. So as jy ook een van daai ouens is wat soms met die glimlag op jou gesig rondloop, maar hier diep in jou hart, dan voel jy nie so nie. Man, ek sê vir jou sê, hou jou katjie dop. Kyk wat jou hondjie doen of kyk daai filmpies op YouTube van al die flaters en die goed van die troeteldiere of al die oulike goed wat hulle doen. Man, dit ek sê vir jou sê dit laat 'n ou, dis 'n glimlag op 'n mens se gesig.